Die weet dat hij woordkool wordt in die de wetzaal aangebied op Onrust Rivier, donderdagavond tussen 7 en 8. Dank je, Heere Jezus, voor jullie baie kostbare en speciale aand. Dank je voor allemaal wat hier is. Zo lieflijk om allemaal te zien en te horen hoe ons keier in die fellowship van die gelowiges het doen iets aan de mens hart. Maar die ding wat ons rarig roer, is die teenwoordigheid en die waarheid in ons midden. En ons het een behoefte, en ons sê dit vir u, en ons sê dit vir mekaar, ons het een behoefte dat u ons bedien. Ons het een behoefte dat u ons oë oopmaak, zodat ons u kan zien. Sal u ook vanavond, Heere, so soveel keer in die verlede, in die selfde saalkie op hierdie aand, sal u ons harte bedien met u waarheid, met u persoon, met u karakter, met die openbaring van wie u is, in Jezus' naam. Amen. Goed, als jij een Bijbel hebt of een telefoon waarop je Bijbel is, ons kijk naar Matteus hoofdstuk 17. En ek kan met terecht sê, hier is een gedeelte wat my leven regtig verander het. Na baie, baie jare in die bediening, waarvoor ek die Heere baie dankbaar is. Maar verlede jaar hierdie tyd, gebeur daar toe iets in ons leven en die Heere begin ons aandag vestig op die persoon, karakter en bediening van Jezus Christus. En misschien sit jy hier en jy dink, jach, maar dit is ons nou waar oor die kerk gaan. Dis juist die punt. Dis juist die punt. Dat dit veronderstel is, dit moet wees waar oor die kerk gaan. Die persoon, karakter en bediening van Jezus. Maar mens vind baie keer, en jy kan jou eie ondervindinge nou maar nagaan, ek gaan myne na, dan ondervind mens baie keer dat jy in die kerk bezig is, en jy is ywerig, en jy is aan die gang, en aan die brand, dan kom jy later achter, het gaan oor 110 dinge, behalwe oor die persoon, karakter, bediening van Jezus. En dit was my ontdekking, en dit was 'n belangrike ontdekking vir my, Rickert Botha, om by uit te kom, belangrike ontdekking, om te kan kom by die punt om te sê, Vader, wat is die fokus regtig? Vir baie mense, as jy vir hulle vra, wat is die fokus van die Vader, dan sal hulle vir jou sê liefde, of wêreldsending, of gawes van die gees, of jy weet, dat mense gered sal word, en ons kan sê, al die goed is kostbaar en wonderlik en fantastisch, maar dis nie die primêre fokus van die Vader nie. Nou weet ek hoop, dit doen diezelfde in jou hart as wat het in myne doen, namelijk, it ruffles your feathers. As jy dit hoor, jy dink net, wat, hoe bedoel jy, dit is nie die primêre fokus van God nie. Wel, het is makkelijk om die vraag of die stelling te toets. Mens kan sê, voor daar mense was, voor daar een heelal was in planete en sterre en een skepping, toe daar, dis iets wat ons glad nie kan indink nie, ons breine fuse as ons by die punt kom, maar toe daar nog niks was nie, net God. ons moet nou dink aan die tyd, toe daar geen tyd was nie. Dis al klaar paradox. Wat was die fokus van die Vader? Jy kan nie dan sê, dit was wêreldsending nie, daar was nog nie een wêreld nie. Jy kan nie sê, dit is redding nie, want niemand was nog verlore nie, want daar was nog niemand nie. Wat was die fokus? Het God toe alle fokus gehad? En hier is iets kostbaar, wat my ore laat sy, as ek het hoor, en die Bybel sê, ja, God het die fokus gehad. En dis die deel wat my so opgewonde maak, dat ek my lach nie kan hou nie, partij keer letterlik. En laat my dink, aan Kroonstad, ek het die story nou al een paar keer hier by die woordskool vertel, maar terwille van die van julle wat nou die eerste keer is vanavond, in Kroonstad doen ons een paasnawe konferentie, ek kan nie onthou of het verlede jaar of jaar voor dit was nie, en ons sê in die begin van die preek, sê ek ietsie van dit wat jy nou gaan hoor vanavond. En ek doen het so vir 10 minuten, jy weet so, en ek besef toe hier na 10 minuten, maar dis eintlik nie wat ek wil bedien vandag nie, dis nie die woord nie, dis nie die preek nie, so ek maak toe nou die gedagte klaar en gaan aan met dit wat ek gekom het om te doen. En toe ek in die einde in die konsistorie kom, na die tyd, soos wat maar gewoonlik gebeur, en die kerkraad is by mekaar, toe kom die hoofouderling na my toe, en die kostbaarste van alles is, hy praat nie met my oor die preek nie, hy praat met my oor die 10 minuten voor die preek. Hy sê vir my, ek is al 75 jaar in die kerk, ek het dit nog nooit gehoor nie. Waar kan ek meer van dit hoor? Sien, as iets wat in die mens se siel, die oomblik wanneer jy
die wereld van God betree en jy begin praat oor waar op fokus God, wat is die klem van God, wat is die waarheid van God, vergeet eerst mense, vergeet eerst kerke en denominaties en lande en etnische afkomsten en herkomsten, en geskiednis en toekomst, vergeet die skepping, dink net God, en jy moet dink, wat is die hart van God toe daar nog niks was nie. En die oomblik wanneer jy naar die Bijbel gaan kyk, want die Bijbel gee die antwoord, partykeer is het een bietjie verskans, jy moet soek daarvoor, dan gebeur daar iets in jou siel en in jou hart. En die Engels het een mooi woord daarvoor, ek weet nie wat die Afrikaans nie, maar die Engelse sê, it causes a stir. Jy kan nie in Afrikaans sê, dit veroorzaak een roer nie. Een roering. Dit bring jou in beroering. Ah, daar is die woord, dankie vir dat ene. Nou, een so incident in die Nieuwe Testament, is rechtig, dit is so krachtig en lieflik om na te kyk, en dit is die verhaalkie oor die verheerliking van Jezus op wat die Bybel dan nou sal noem, of ons ken hoe ek nie groot geword het, die berg van verheerliking, die hoogste berg in Israel. Jezus neem drie van sy disciples, neem het op die berg, hulle loop omtrent die heel dag, bestuig hulle hierdie berg, ten die middag baie laat bereik hulle die piek van die berg, en ons lei af, het was redelijk laat, want het was nogal sterk donker, en die disciples is moeg, het lyk vir my, hulle het sommer dadelijk begin inslijmer van, jy weet, they dozed off, en toe gebeur daar een absolute fenomeen. Nou ek weet, julle ken hier die skrifgedeelte geweldig goed, maar ons moet net vinnig deur hom gaan, want ek wil het vir julle uitwys. Die heel eerste ding is, Petrus word wakker, lei ons dan nou af ook uit die ander evangelies, hy word wakker van een lig wat bezig is om te skyn. Nou, dit was weird, want die son was bezig om onder te gaan. En skielik is daar een helder lig. So, Petrus kyk wat gebeur, en toe sien hy dat die lig skyn uit Jezus uit. Nou dit, luister, in die minste taal gesê, is het weird. Verstaan, dit is weird, kom nou. In alle, jy weet, in alle vlakke, lig wat uit een mens uitskyn, hulle maak flieks van dit. Verstaan jy, dit is eenaardig. So, een lig skyn, en Petrus sien dit, die ander disciples sien dit, dit is die heel eerste fenomeen wat hulle waarneem, ons gaan het nou lees. Die tweede fenomeen wat hulle waarneem, is dat daar twee afgestorwe mense langs Jezus staan. Nou, afgestorwe vir die jong mense is ou Afrikaans vir dooies. Twee dooie mense staan langs Jezus. Kom nou, as jy nou van grade van weirdness wil praat, dit is nou rechtig next level. En hulle is al eeuwe lang dood. Nog een weird ding vir die leser van hierdie gedeelte is die feit dat alhoewel hierdie twee persone wat langs Jezus staan en al eeuwe lang dood is en nou langs hom staan en praat, dat die disciples weet precies wie is dit. Hulle het nie name tags gedra nie, hoe het hulle geweet is dit? Hoe het hulle geweet wie dit is? Sê, dit is weird, kom aan, alles rondom hierdie toneel is weird, jy kan nie sê, oh ja, dit is nie wonderlik, dat is, staan, het is net, wat? Wat gaat die aan? Jy weet so, en hulle weet, dis Moses en Elia. Wat? En die interessante ding is, hulle staan met Jezus en gesels, en die een evangelie sê, Moses praat met Jezus oor Jezus' exodus uit Jerusalem. Kom, en as dan vir jou nou een klokkie lei nie, dan moet jy rechtig jou Bybel begin lees. Moses was die man wat die exodus onthou. Goed. Hy praat met Jezus oor Jezus' exodus. Wow, dis, wat? Jy begin lees en sê, wat gaat die aan? Maar toe, kyk, op hierdie stadium sou ek nou al redelijk my albasters verloor het. Nee, dis nou een directe vertaling. Sê dit in Engels, dan verstaan jy wat ek sê. Lose your marbles. Ek sou ten hierdie tyd nou al gevoel het, ja, hierdie is, wat, jy weet, maar die Bybel sê, hulle het dit net waargeneem, daar was geen noemenswaardige reaksie uit die disciples op hierdie stadium nie. Maar toe gebeur daar een derde ding. En die derde ding se uitwerking was so astronomies op die disciples, asof die eerste twee nie genoeg was nie. Was die derde ding van so aard dat, vers 6 in die hoofstuk, ons gaan het nou lees, vers 6 sê, dat hulle op die grond neergeval het van vrees.
Wat was die derde ding wat gebeur? Die Bijbel sê, nou kan jy saam my lees. Ek lees nou die ou vertaling, want dis al wat ek het. En Matteus 17 vers 5 sê, vers 1, 2, 3 en 4 vertel julle alles wat ek nou net vir julle gesê het. Vers 5 sê, en terwijl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, en wie ek welbehae het, luister nou. Vers 6 sê, en toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval, en was baie bevrees. Wow! Nou wil ek vir julle sê, hier is iets hier wat my siel ontsluit het. Kom ek noem 'n paar dinge. Die eerste ding is die heerlikheid wat uit Jesus skyn. Onthou net een ding, ek wil hê julle moet dit weet. Die disippels het geweet dat Jesus was 'n besondere man. Hulle was nie aldag oortuig dat hy is wie hy gesê het hy is nie. Dit kan ek vir jy wys uit die evangelies. Dit is nie aldag oortuig nie, maar dat hy 'n besondere prediker is. Dat mense gekom het van heinde en verre om sy konferensies by te woon, en sy predikinge, dit was regtig soos in, jy weet, be there or be square. Jy weet regtig, het was so. Die mense, as hulle so 'n naweekkonferensie bygewoon het, as hulle by die werk is, dan praat hulle en hulle vertel, en volgende naweek is daai mense ook daar. Daar was duisende mense het agter Jesus aangeloop. En ons weet, aan daai een plek het Jesus 5000 mans gevoed. Dit is een bykie chauvinistisch dat hulle net die mans getel het. Maar daar was net die mans was 5000. Hoeveel vrouwens en kinders was aan die nog? Daar was duisende mense wat achter Jesus aangeloop het. So die disciples weet, hy was een besondere prediker. Verder weet hulle, hy was een besondere rabbi in die sin, dat hy blindes kon genees en doves kon laat hoor en dooies kon opwek. Dink aan die dramatiese toneel van die weduwee wat haar enigste kind aan die dood afgestaan het, en per abuis, nee, sal ons nou sommer sê, ontmoet hierdie twee mekaar, die begrafnis toet in hierdie kant, en Jesus en sy disciples in hierdie kant, en hy stop die begrafnis toet, is een oopkis, soos wat ons het leer ken het in Rusland, toe ons daar gebleid, mense word begrawe in oopkiste, en hy sê, en daar is die seun, en nou, dit sê van, maar dit was haar enigste kind, en hy stop die stoet, en hy praat met die seun, en wek hom uit, die dood uit op. Kan julle verstaan wat se absolute consternatie was dit? Die mense het gekom om te treur. Wat maak ons met alle eetgoed? Ek wil kom nou, dink 'n bietjie. Jy weet, die ou dink partykeer so, jy is so steriel oor die goed wat jy lees. Jy lees het in die Bybel en toe het hy hom opgewek en dan lees jy aan. Dink net daaraan as dit jou kind was. Hier is van ons wat hier sit, wat kinders al aan die dood afgestaan het. Dink net die drama en die geweldige ingryping wat het sou wees. So niemand het getwyfel daaraan dat Jesus besonder was nie. Niemand nie. Hulle het hom so hoog geag en besonder geag in Johannes hoofstuk 6, dat hulle hom vir koning maak in Jerusalem. Nou julle weet, daar is net een vakature vir koning. En hy was gevul die pos. Herodes was daarin. So jy moet tamelijk gewild wees as 'n klomp mense opstaan en sê, maar ons wil jou daar indruk. Jesus was gewild, maar nie noodwendig vir die regte redes nie. En dit is een van die grootste interessanthede van die Nuwe Testament, dat Jesus wat so op die hande gedra word deur die mense, hom onttrek van die mense. Staan so paar keer in die Bybel. Johannes 2 bijvoorbeeld in die einde is een voorbeeld, waar jy kan lees wat sê, Jesus het nie in hulle geglo nie, want hy het geweet wat in hulle is. Hulle het geglo, hy is een goeie rabbi, hulle het geglo, hy is een wonderwerk bewerker, maar hulle het nie geglo. Hy is die Here nie. Nie geglo, hy is die Christus nie. Nie geglo, hy is die Seun van God nie. En sy eie disciples het daarmee geworstel, hulle het daarmee gesukkel. Kom ek wys net vir julle, dat julle net die konflik verstaan. Jesus' goeie vriend Lazarus is siek, en sy sussie sê, maar ons het 'n kontak
Nee, weet ons, Jezus, ons ken hom persoonlijk. Gou gou, hardloop, sê vir hom, hy moet kom, Lazarus siek word. Hey, as daar nou iemand is wat hierdie probleem kan oplos, dan is dit Jezus. Hoe, dit klink amper soos ons. Jezus, die antwoord vir alles. Soos die seentjie wat die juffrou gevra het, wat is 3 plus 4? Toe sê hy, Jezus. Toe vra sy, wat is 4 plus 4? Toe sê hy, Jezus. Gaan nie, sê sy, maar hoekom is dit Jezus? Toe sê hy, want Jezus is die antwoord vir alles. Is mooi, nee. In elk geval. So, en toe weet ons in die Bybel, dis dramaties, want hierdie Jezus kan, is onorthodox en baie van die goed wat hy doen. Hy tal hem toe as pris. Hy tal hem en Lazarus sterwe. En daar so kom die geloof, wat Maria en Martha regtig van Jezus gedink het, kom toe uit. Want toe Jezus daar aankom, toe sê hulle vir hom, is te laat. Jy kan hom maar gaan mee. Is te laat. Jy is groot, maar jy is nie so groot nie. Sien nie? Jy is wonderlik, jy is fantastisch, maar nie so wonderlik nie. Nie so fantastisch nie, nie so krachtig nie. Nie oor die dood nie. Hy sal 4 dae dood uit begin ontbind. En Jezus sy rol weggesteen en julle ken die rest van die story. So dink nou net, bykie op die berg van verheerliking, die gemengde gevoelens in die harte van die disciples, en hier sien hulle hierdie fenomeen, en Jezus begin skyn, en 2 mense staan langs Jezus, Moses en Elia, verteenwoordigers van die wet en die profete. En die skrywer van die Hebreërs sê, nadat God op baie maniere, baie maal in die oudheid het ons gespreek deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. En in die teenwoordigheid van die wet en die profete skryf die skrywer van die Hebreërs ook, niemand is groter as Jezus nie, hy is groter as die wet, hy is groter as die profete, hy is groter as die engele, hy is groter as Moses, en so gaan hy aan, hy skryf die hele brief, ek sê dit nie, jy kan dit self gaan lees, het staan daar, en jy hoef ook nie in te lees nie, is baie ooglopend, groter, groter as, groter as, groter as. Ek dink as 7 dinge wat die skrywer van die Hebreërs noem, waar Jezus groter is as, en hier op die berg van verheerliking, kry die disciples een voorskou in die grootste gebeurtenis in die hele liewe skepping. Namelijk die verheerliking van Jezus, wat gerealiseer het met die opstanding en die dode, toe die Heilige Geest Jezus met kracht verklaar het as die Seun van God, deur die opstanding en die dode, en aan hom is gegee een naam, wat bo elke naam is, in die hemele en op die aarde. Dit is geweldig, hierdie persoon, hierdie man, is nie sommer net een gawe goeie rabbi van sy tyd nie. Hierdie man is die rede vir alles. En hy staan en hy praat met die Moses, met die wet en met die profete, wat die aankondigers was van die Messias, die plan van God deur al die eeuwe heen. Daaroor kan ons later nog 'n bietjie gesels, en die volgende oomblik kom daar 'n getuienis uit die hemel. En het was nie die eerste keer dat hierdie getuienis uit die hemel uitgekom het nie. Ons hoor al hierdie getuienis uit die hemel van vroeg in die Ou Testament af. Ons hoor dat daar 'n stem kom en met Adam en Eva praat. Ons hoor 'n stem ook roep, Adam, waar is jy? Waar is jy? En so hoor ons die stem in Exodus hoofstuk 19 en 20 met die ontvang van die wet, die berg Sinaï, is daar donder weer en ligte en geweldige tekens van heerlikheid en krag en 'n stem. Jezus word gedoop. Johannes die Doper, wille woeste ou met 'n haardos wat net so staan. En kameelhare en hy eet springkane en wille jening en hy doop die mense left right and center. Het was die heel eerste baptist in die Nuwe Testament. En hy doop Jezus en die Heilige Gees kom in die vorm van 'n duif op Jezus af en daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde Seun. Maar op die berg van verheerliking sê die stem uit die hemel iets meer as dit. Die stem uit die hemel sê, dit is my geliefde Seun. In weke welbaai het, luister na hom. Julle het tot en met hede geluister na die wet en die profete. Julle moes julle laat rig en lei, want die wet was die tigmeester na Christus toe. Julle moes luister, dit is deur God gegee, maar die vervulling van het alles het nou gekom. Die heerlikheid van God skyn uit hom uit. Hy is die geliefde, luister na hom.
Maar as meer nog as dit, as baie meer as dit. Die volgende ding wat my absoluut tref in my hart, is wat was die focus van God die Vader deur al die eeuwe heen voordat daar eeuwe was. Voordat daar eeuwe was, sê die Bybel, was die focus van die Vader altyd op die Seun. Die Seun was die absolute focus en vreugde van die Vader. Alles wat die Vader doen, draai om die Seun, nie om die mens nie. Ek kan het vir jou bewys, die Bybel, weet jy, hoekom is die mens geskape? Nie so dat God iets het om te doen nie. Weet jy, hoekom is die mens geskape? Die Bybel sê, luister hierdie drie woorde, uit hom, deur hom, tot hom, is alle dinge. Uit Jesus, deur Jesus en vir Jesus is alle dinge wat geskape is in die hemel en op aarde, sienlik en onsienlik. Trone, sowel as owerhede, heerskappye en magte, Kolossense 1 vers 16. Die rede vir die skepping, die rede hoekom daar planete is en goed wat ons eers verstaan nie, en wette, die rede hoekom daar soveel mooi goed in die oseaan is wat die mens nooit sal sien nie. Nooit nie. Die mens weet 5% van wat in die oseaan aan die gang is, die reg onder sy neus. Nog minder weet die mens van sy eie hart. Dat is een groot waarheid. Maar hoekom is al hierdie goed so geskaap, hierdie wonderlijke dinge? Die mens bly dan, die mens is die kroonskepping. Ja, die mens is die kroonskepping, maar die mens is nie die rede vir dit nie. Die Seun is die rede vir dit. Die Bybel sê so. Die rede hoekom die Vader het gemaakt het, is vir die Seun. Alles wat hy doen, sê skryf Paulus Kolossense 1, is so dat die Seun in alles die eerste kan wees en die Vader sê, ek wil vir julle in een geheim intrek. Lang reeds voordat ek gesê het, laat daar lig wees, was my vreugde en my focus en my lewe was in die Seun. En die Seun sê precies dieselfde, hy sê, van voordat nog tyd was, was my vreugde en my focus was die Vader. Jesus sê dit herhaaldelike keer in die Nuwe Testament. Hy sê, weet julle wat maak ek hier? Weet julle wat maak ek hier? Kom ek sê vir julle, in Johannes hoofstuk 12, skud Jesus se binneste, want hy weet die kruis lê hom voor, hy uiter hierdie woorde, hy sê, en nou Vader, is my siel ontsteld, en is ek benoud tot die dood toe, en wat sal ek kies? Sal ek kies om myself te behou en te beskerm, of sal ek kies om u gehoorsaam te wees? Maar so was dit my lewe lang voor die skepping, is om u gehoorsaam te wees. Ek het juist gekom vir dit. My voedsel is om die wil van die Vader te doen. Die Seun en die Vader en die Vader en die Seun. Dis die absolute focus en op die berg van verheerliking sê die Vader vir die drie disciples, ouens, luister hier, dat is net twee goed wat julle hoef te weet. Net twee dinge. Dit is vir my so awesome. Weet julle hoe baie goed is aan die kerk? Ek kon, ek sal 27 jaar ambtelik in die kerk. Ek kan julle oortuig, wil julle my stem hoor? Ek het 'n spesiale stem. Spesiale stem, 'n pastorale stem waarmee ek kan praat. Wat jy sal oortuig, soos my broeder Johan hier, halleluja. Is dan ek moet, wow, het klink so wat, kijk hier. Hierdie ou is die real deal. As net twee goed, sê die Vader, wat belangrik is, net twee dinge. Ken Jesus, en luister nou, daar is my geliefde Seun, ek lig hom vir julle uit, my geliefde Seun, in wie ek wel behaag het, my focus is op hom, my guns is op hom, luister na hom. As jy vir my sou vra, Richard, moenie krities wees nie, Moenie probeer objektief wees en sonder om 'n kritiese gees te hê. Wat sal jy sê? In die geskiedenis waar die kerk ontspoor het, waar het hy ontspoor? Hoe het die kerk ontspoor? Op grond van wat het die kerk ontspoor? Insluitende die moderne kerk. Ongeag of jy kyk na jou gereformeerde stroom of jou charismatiese stroom of al die strome tussenin. Ons praat van die kerk in geheel waar daar ontsporing plaasvind. Waar vind dit plaas? En ek sal vir jou sê, wel sonder om te dink, dadelijk net my mond oop te maak en te praat, sal ek sê, op een van hierdie twee dinge, wie is Jesus
En wat sê Jezus? Als die kerk ontspoor het, het hy daar ontspoor. Hy ontspoor rondom die persoon, karakter en bediening van Jezus, die prominentie en heerskappy van Jezus, daar ontspoor die kerk. Als hy daar ontspoor, ontspoor hy totaal en al. En die volgende plek waar die kerk gereeld ontspoor, want je weet, je kan jou eie hart toets en sien dus waar, is die feit dat ons ingelig is oor dalk wie Jezus is. Ons kan allemaal saamstem dat hy besonder en krachtig en wonderlik en hoog verhewe en aanbiddingswaardig is, beteken nie ons luister na hom nie. Jy kan hier so sit vanavond en jou Bybel lyk soos 'n inkleurboek, soos jy hom onderstreep het, soos myne ook lyk, en is wonderlik en prachtig, het beteken nie, jy luister na die Seun nie. En ek het agtergekom, ons kan so ingezoom wees om te luister wat die pastoor sê en wat die dominee sê, kom aan, ek was al twee, en die ouderlinge en die kerk en die beweging en die mense en wat's in en wat's nie in nie en wat's die nuutste ding in die kerkfront, dat die woorde van Jezus ontgaan ons totaal en al, terwyl die Vader ons 'n direkte opdrag gee, luister na hom. Het julle al die woorde gehoor, the Great Commission? In Afrikaans staan het bekend as die groot opdrag. Wat staan bekend as die groot opdrag? Wie kan my help? Waar staan dit? Matteus 28 vers 19, en daar staan, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies. Luister, ek split nie hare nie, ek wil net vir julle sê, dit is my nederige opinie, dat dit hoegenaamd nie die groot opdrag is nie. Daar is 'n baie groter opdrag as dit. Weet jy wat is dit? Luister na hom. Daar is my Seun, luister na hom. Hoe gaan jy disciples maak as jy self nie 'n disipel is nie? Hoe gaan jy mense leer om na Jezus te luister as dit nie jou lewe is nie? Nie weet wat het beteken nie, as jy dink om na Jezus te luister beteken, jy lees jou Bybel en bid en gaan huisgroep toe en gaan kerk toe. As jy dink dit is wat het beteken om aan Jezus gehoorsaam te wees, dat jy jouself misgis. En die hele evangelie en die kerk se bestaan en die krag van die kerk lê in hierdie twee dinge. Die Vader kon 'n miljoen goed sê, kan u saamstem my? Die Vader kon 'n miljoen goed vir hulle verduidelik. Ek bedoel, stel jou voor, die Vader roep vir Petrus, Johannes en Jakobus by mekaar en sê, meneere, sit, hierdie is 'n private audiëntie, ek gaan julle nou 'n paar goed vertel wat julle nie weet nie. Dink net, wat kon die Vader vir hulle vertel? Dink net! My kloupie blaas. Maar hy kies net om twee goed te sê. Een, hy bevestig die identiteit van Jezus, wie hy regtig is. En tweedens, en sê, verbind jou onlosmakelik aan die heerskappy van die Seun. Dis al wat jy hoef te weet. Dis al wat jy hoef te weet. Miskien dink jy om geestelik te kan wees, moet jy ingelig wees oor 'n klomp geestelike dinge. Ek wil nou vir jou sê, ek dink nie jy kan verder verkeerd wees nie. Hoor nou, na drie dekades in die bediening, dink ek jy kan nie verder verkeerd wees nie. Om geestelik te wees is nie noodwendig om ingelig te wees oor klomp geestelike disciplines en aktiwiteite nie. Om geestelik te wees is om die Seun te ken. Om Jezus te ken, vir wie hy is. Paulus, die teoloog van teoloog, doktoraal in teologie, ek weet nie hoeveel van hulle het hy gehad nie, sê ek het alles as drek beskou om een ding te weet, om Jezus te ken, vir wie hy is. Want daarin is die ontsluiting van die mense siel, in dit, in die kennis van wie die Seun is, want Johannes skryf, in hom is haar lewe. Ek weet nie wie van julle weet wie David Attenborough is nie. Ja, wie weet nie, wie is David Attenborough nie? Jy kyk na David, as twee dinge van David Attenborough se programme wat my altyd tref. Die een is dat het die beste natuurprogramme is in die wêreld. Tweedens, dat het die lekkerste slaapstem is waarna jy kan luister. David Attenborough. En dis so Johan, hè? En as hy so begin praat, dan voel ek, oh, ja, dis is baie mense met 'n preek doen. So die preek aan nou, gaat hy. Nou, David Attenborough het iets vir my geleer. Hy het vir my geleer dat hierdie lewe gaan oor een ding. Die geveg om te bly lewe. Dit was die vloek van die sondeval.
die geveg om te blij leven. En die absolute worsteling wat die natuur het, van die kleinste ou insekties, tot die grootste olifante en leeuws en plante en walvisse en jy weet, organismes, jy weet, tot die mens. En allemaal het die worsteling om te blij leven. En die skrif sê, in hom is daar lewe. En die lewe is die lig van die mense. Ons het hierdie woordskool begin, amper een jaar terug, op Matteus 17 vers 5, te sê ons ouwens, ek het soveel respect vir julle wat hier sit vanavond, julle kom uit verskillende richtings in die lewe, verskillende vlakke en poste al beklee in die lewe, julle baie van julle wat hier sit het het al gemaakt, baie van die goed wat julle al vergeet het, moet meeste van die mense nog leer, hier sit beleese mense in ons midde, julle kom uit verskillende kerkgroepe en ondervindings en konferenties en belevenisse, lieflike, innige, wonderlike, waarachtige belevenisse deur die Gees van God, hier sit ons allemaal by mekaar, wat se praat sal ons praat terwyl ons hier is? Wat ze praat, wat ze kerk praat, sal ons praat. Sal ons gereformeerde kerk praat, of charismatische kerk, of pinksterkerk, of independante kerk? Wat ze kerk gaan ons hier praat? Toe het ons van mekaar gesê, ons praat net twee goeders. Net twee. Een, wie is die Seun? Twee, wat sê die Seun? Dis al. Dis al wat ons voor weet, kom man. Kom man, ek het die Seun so nodig in my leven, ek het nodig om die Seun te kan sien. Ek het nodig dat my oë oopmaak. Ek gebruik so baie hierdie voorbeeld. Ek bid dit so baie. Die gebed van Lukas 24 en die Emmausgangers, toe Jesus die brood breek, toe gaan hulle oë oop om Jesus te sien. En dan denk ek, Here Jesus, as dit die laaste woorde op my lippe sal wees waarmee ek sal sterwe, sal dit 'n groot eer in my lewe wees om te kan bid en sê, Here, open my oë, dat ek Jesus kan sien. Dis waaroor dit gaan. Ek het al my oë vir baie dinge oopgemaak gehad. Meeste daarvan wat ek gesien het, is ek vandag oor innig spuit. Maar daar is een ding wat my siel ignite. Daar is een ding wat my roer, en dis die openbaring van wie die Seun is. Daar is my Seun. En die groot voorreg wat ek kan hê deur die Gees van God, om gelei te word deur die Heilige Gees, om wat te wees, geestelik, prominent, suksesvol, wonderlik, en op almal se lippe, nee, nee, is nooit die taak van die Heilige Gees nie. Die een ding waarin die Gees my lei, ek sal jou in die volle waarheid inlei. Wat beteken dit? Jesus is die waarheid. Dat die Gees lei my om Jesus te leer ken. Hy is die fokus. En om hom gehoorsaam te wees. En ek weet voor my heilige siel vanaand hier, dat daar waarskynlik nie een persoon is wat hier sit vanaand, wat nie in een of ander area in sy lewe hier vanaand sukkel om Jesus gehoorsaam te wees. Nie ene nie. Dis hoe vol bravade ek nou is, om dit te sê. Dat daar, en het verskil vir baie van ons, dat daar areas in ons lewe is, waar ons regtig sukkel, om toe te gee aan die heerskappy van Jesus, en om te doen wat hy sê. Weet julle wat is die wonderlikste ding wat ons kan doen? Om dit vir mekaar te sê. Weet julle wat is die slegste ding wat ons kan doen? Om so voor te gee voor mekaar, dat alles is fyn en perfek en moet nie jy worry nie, ek is 'n doem nie, jy weet. Ek het dit gemaak. Dis die slegste ding wat ons kan doen, die slegste ding vir die kerk. Ons inhibeer openlikheid en eerlikheid en 'n absolute oop gees om te sê, mag Jesus oor my skyn. Want as jy dit gemaak het, waarvoor sal Jesus op jou wil skyn? Ek het so nodig dat Jesus oor my skyn. Ek het so nodig, dat is areas waarmee ek sukkel, dat is dele in my persoonlikheid wat ek net nie kan oorwin nie. En sit my onder druk, sit my bedreig bietjie my gesin en my belange en kyk wat spring hier uit my hart uit. Dinge wat kontra die persoon, karakter en bediening van Jesus is. Ek het Jesus nodig om oorwinning aan my te gee. Nou, vandag nog. Ek het dringend nodig. Ek het nie meer energie in my lyf oor om godsdienstig te wees nie. Ek kan nie meer nie. Ek weet nie hoe vol energie is julle nog nie. Maar ek kan regtig nie meer nie. Ek is een van die beste kerkgangers wat ek ken. Vir jare was ek elke liewe Sondag in die kerk.
Is die ou wat daar voor gestaan het. Weet nie waar, die wil jy vis vang. Sy sê, nou Makula, ons oom sê, dominee, wat is beter om in die kerk te sit en viswaters toe te verlang, of by die viswater te sit en kerk toe te verlang? Kom aan! Maar daar is een kreet in my binneste, die kreet. Die kreet, ek het een dag hierdie liedjie gesing, het kom in my en my vrou se jongmens daar uit, waar, kan nou nie met die man se naam onthou nie, maar hy het die liedjie gesing, oh, I want to know you more, deep within my soul, I want to know you in your death and resurrection, oh, I want to know you more. Dis al wat vir my oorblij, die woorde uit die wolk, wat soveel ontzag afgedwong het in die levens van die disciples, wat sê, daar is my geliefde seun, verlustig jou in hom, luister na hom, buig voor hom. Wow, dis waar oor die evangelie gaan. As jou evangelie nie dit, as die primêre fokus het nie, is die kans baie goed dat jou evangelie skeef getrek is. Dis die fokus van God, voordat tyd was. Is dit nie kostbaar nie? Woe! Dit was een fiery preek, hè, liefie? Maar dit doen niets van my. Ek sê gestraks nou klaar, ek wil net vinnig sê, ons het die openbaring bybelstudie begin gisteraan. Ek sê vir die mense wat die was, ons het begin, maar die hele openbaring bybelstudie fokus op die posisie van Jesus. Jesus wat op die troon sit en wat regeer. Die koning van die konings en die Here van die Here, jy weet. Ek sê dit nou van die mense wat daar was, sit hier vanavond, hulle sal nou weet, ek het een paar verlee situasies gehad verlede jaar in my eie huis, sit ons met bybelstudies, dan is ons bezig om te praat oor Jesus, dan roer dit my hart so, dat ek sonder, dit is onverwachts, dan begin ek bewoe raak, dis manlik verhuil. Een man huil nie, nee, hy raak bewoe. Hy vee sy tranen so af, so. maar daar's, dit is net, ek sê vir Pippa elke keer, ek sê, is dit nie merkwaardig nie, daar's iets oor die persoon, karakter en bediening van Jesus, wat die siel van een mens roer. Dis bonatuurlik, is nie aangesit nie, dis nie, ek probeer geestelik wees, en dis niks nie, dis nie beplan nie, want dis die geliefde, dis die werk wat die geliefde doen, gaan wonder Paulus sê, that I might know him, alles as drek beskom om te ken, ach, so wonderlik, kom ons bid saam, Here Jesus, hoe arm sal die kerk nie wees, as hy beroof is, van sy fokus op die seun nie. Is heeltemal moontlik vir die kerk, ek weet, ek was jare een van hulle, wat het in stand gehou het, onwetend, baie keer. Ek kan al die stelsels in stand hou, doen al die dinge, uitreike, alles wonderlik, krachtig, great, maar ons fokus is nie Jesus nie. En ons weet dit nie. Maar dankie, Vader, dat u so genadig is op ons en op u kerk wereldwijd deur al die eeuwe heen om die kerk terug te bring na die geliefde toe. Die geliefde seun in wie u welbaai het en om die kerk weer te leer, daarmee bedoel ek om my te leer, om te luister wat die seun sê, doen wat hy sê. Here, daar is iets daarin wat een geweldige bevrijding van my siel en my hart is. En ek staan voor u, voor hierdie kostbare groep mense, en ek bid, Here Jesus, nie net vir my nie, maar vir allemaal van ons wat hier is. U ken ons op wat die vlak ons is, en waar ons is, en waarmee ons bezig en doenig is, en wat die toestand van ons binnenlewe is, maar dat u ons oë sal oopmaak om Jesus te kan sien. Mag u die seun aan ons openbaar, tot lewe en tot heerlikheid, in Jesus' naam. Amen.